Suid-Afrikaners in verskeie munisipaliteite in provinsies soos Noordwes, die Vrystaat, Noord-Kaap, Oos-Kaap en Mpumalanga staar sedert die begin van die maand dreigemente van Eskom in die gesig dat hulle kragtoevoer afgesny gaan word. AfriForum het hom tot die hof gewend om te probeer voorkom dat dit gebeur. Die Noord-Gautengse Hooghof het egter besluit dat Eskom wel mag voortgaan met die afsny van krag. Munisipaliteite skuld Eskom tans 10 miljard rand. In die lig van die voortsleepende krisis het die burgerregteorganisasie besluit om verdere stappe te doen. By my is Marcus Paulsen, hoof van plaaslike regering by AfriForum, en Morné Mostert, koördineerder van plaaslike regering. Marcus, wat is die rede vir die skep van 'n regsfonds deur AfriForum? Wel, in die lig van die hofuitspraak in die Noord-Gautengse Hooggeregshof is AfriForum genoop om hierdie regsstryd voor te sit en derhalwe het ons 'n regsfonds geskep om seker te maak dat gewone landsburgers wat wetsgehoorsaam is en hulle rekeninge betaal, nie gestraf word vir die sondes van hulle munisipaliteite nie. En dit kan ons net doen deur 'n regsfonds te skep om ons in staat te stel om hierdie regsstryd voor te sit en derhalwe dan nou die regsfonds. Morné, ons bring ook vandag 'n paia aansoek in die verband. Verduidelik asseblief kortliks, wat is 'n paia aansoek en wat wil ons daarmee bereik? 'n Paia aansoek is die wetgewende voorskrif wat mens gebruik om inligting vanaf 'n staatsorgaan te bekom. En ons het ten doel, ons het hierdie aansoek geloods vir twee redes. Die heel eerste een is om te weet, om vir Eskom te vra watter munisipaliteite is agterstallig met hulle Eskom rekeninge en wat is die bedrag van daardie agterstallige munisipaliteite. Tweedens vra ons ook dat enige ooreenkoms wat Eskom met van die munisipaliteite aangegaan het oor die betaling van daardie agterstallige rekeninge, dat ons daardie ooreenkomste kan bekom. Dit is die reg van die burgery om te weet wat is munisipaliteite besig om te doen en hoe gaan die munisipaliteite hierdie bedrag afbetaal. So ons wil daai inligting bekom juis om die gemeenskap om staat te stel om hulle tot verantwoording te roep. Marcus, hoe kan mense betrokke raak by AfriForum se inisiatief en ook om tot die regsfonds by te dra? En wat kan Suid-Afrikaners doen wie se krag binnekort afgesny kan word? Dood eenvoudig kan ons nie toelaat dat die staat ons straf vir die sondes van ons munisipaliteite nie. Die breër gemeenskap kan insluit by AfriForum se breër strategie wat behels 'n petisie rig aan die plaaslike raad, as ook om optogte te gaan hou by die geaffekteerde munisipaliteite. En dan ook kan die publiek hulle 'n skenking na hierdie regsfonds maak deur dood eenvoudig die woordjie Eskom te SMS na 38310 en dan skenk jy R10 na hierdie regsfonds. Baie dankie julle. Jy kan ons help om hierdie regstryd voort te sit.